My naam is Jana Koetser. Ek is die hoofmeisie van Gimmies vir 2025. My naam is Etienne Danhauser en ek is die hoofseun vir Gimmies vir 2025. Ons as leiers streef daarna om elke dag die Gimmiewaardes uit te leef en 'n voorbeeld te stel. Ons wil 'n trots onder die skool kweek wat nie net die gees van die skool gaan bou nie, maar ook 'n respek tussen die kinders en die onderwysers gaan bou. Hallo, ek is Janey Estreisen. Ek is die hoofmeisie van Kachet Koshuis. Na my termyn wil ek regtig hê dat die meisies 'n baie sterker sustersband tussen mekaar sal vorm en dat Kachet 'n huis weg van die huis af sal wees waar hulle regtig gemaklik sal wees en dit sal geniet. Hallo, ek is Roof Makafi, ek is brandwagkoshuis hoofseun. Ek hoop dat na my tydperk dat die seuns sal terugdink aan die jaar as die jaar wat hulle sal onthou vir die res van hulle skoolloopbaan. Ek is in Probeer en ek maak brandwag my huis en ek hoop dat jy ook eendag brandwag jou huis kan maak. Hallo almal, ek is Ina Grobler. Ek is die ondervoorsitter vir kultuur vir 2025 by Potchefstroom Gimnasium. In 2024 is Potchefstroom Gimnasium as die beste kultuurskool in Suid-Afrika aangestel. En ek het die NULevel graag by die prestasie bou en ons sal seker maak dat daar 'n plek vir enigiemand is om kultuur by die skool te doen. Of jy nou dans, sing of enigiets doen, hier moet 'n plek vir jou wees by Gimmies. Hallo, my naam is Emile Gwawe. Ek is die ondervoorsitter vir Potchefstroom Gimnasium 2025. Ek wil graag Gimmie Volkie se gees verbeter vir volgende jaar, asook die interhoorsin. Hallo julle, ek is Jandri Liebenberg en hierdie is Kalke Kimmer. Ons is die ondervoorsitters van Gimmies en ons portefeulje is akademie. Ek wil graag in my termyn 'n voorbeeld stel van hoe om hard te werk, maar nie net in akademie nie, maar 'n balans te handhaaf in kultuur en sport ook en om in alles wat jy doen eer aan God te gee. My doelwit vir hierdie jaar is om kinders te motiveer om hard te werk en ook hulle die nodige erkenning te gee vir die prestasies wat behaal het. Hallo julle, my naam is Gilma Kousa Ek is Leeu Potgieter. En ons is die ondervoorsitters van sport. Ek het drie doelwitte wat ek graag in my termyn wil bereik. Eerstens, ek wil 'n groot rol in alle sporte inspeel deur te luister na wat almal benodig het. Tweedens, ek wil fokus op al ons studentsporte soos skak, muurbal en tennis deur om hulle gewild te maak tussen ons medeleerders. En laastens, ek wil hê die paviljoen moet propvol wees vir elke wedstryd, want dit gaan 'n gevoel van behoort aan al ons sportmense en sportvrouens. Ek het ook 'n paar doelwitte vir ons in hierdie jaar. Ek wil graag hê dat ons as net bietjie meer meng met kultuur en sport saam, waar ons of kinders beide kan doen en albei kan geniet en waar ons ook kan groei in sport as broeders en susters op die velde en bane en net so aan. Ja. En wanneer ons al hierdie doelwitte gaan bereik, gaan al die ander skole weet dat dit skaakmat met hulle.